Lieve gemeente en luisteraars, kijkers, dit is dinsdag, dag 2 van ons oordenking. Vanochtend praat ik verder oor hoop. Gisteren het ons van elkaar gesê dat hoop een verhoudingswoord is. Kom ek lees saam met jou uit 1 Petrus 3 vers 15. In julle harte moet daar net heilige eerbied wees vir Christus die Here. Wees altyd gereed om 'n antwoord te gee aan elkeen wat van julle 'n verduideliking eis oor die hoop wat in julle lewe. Lieve vriende, met hierdie woorde bring Petrus ons tot stilstand. Sy woorde laat ons nie net nadink oor die kern van ons geloof nie, maar ook wat vir ons in hierdie lewe belangrik is. Paulus beskryf dit as die onderskeidingsvermoë om vir jouself te ontdek op grond van die Gees se leiding in jou lewe waarop dit werklik in hierdie lewe afkom. Hoe sou jy dan nou vandag antwoord as Petrus vir jou gevra het, wat is die hoop wat in jou leef? Ek dink ons allemaal sal antwoord met die woord van die tekst, heilige eerbied vir Christus. Ek dink ons allemaal sal ook antwoord om te sê, Jesus is my alles. Jesus is my antwoord op my lewe, want uit hom leef, beweeg en bestaan ek. Maar die groot vraag dan, wat er Jesus? Want hierdie antwoord is selfs vir Jesus belangrik. Want hy vraag vir sy disciples een antwoord en een verduideliking oor die hoop in hulle lewe. Want die antwoord op hierdie vraag dui op navolgingskap. In Johannes 6 vers 67 vraag Jesus vir sy disciples, nadat hy homself aangekondig het as die brood van die lewe en hy die brood vermeerder het, vraag hy vir hulle, wil jy hulle nie ook weggaan soos die skare nie? Want hulle het gekom en na 'n wonderwerker gesoek. Iemand wat net in hulle behoeftes voorsien. Hulle het na Jesus gekom soek wat hulle net verlos van hulle siekte en hulle pyn en hulle lyding en van die Romeinse en die wêreldse juk sal bevry. Dan antwoord die disippels: Here, na wie toe sal ons gaan? Want U het die woorde wat die lewe gee. Vir ons is die lewe meer werd as net om te eet en te drink. Nee, Here, ons wil by U bly, want ons het van U geëet en van U gedrink. En nou bly ons in U en U in ons. Want Here, ons leef nie net van brood alleen nie, maar van elke woord wat uit U mond kom. Dit is ons hoop. Dit is die antwoord in ons lewe. Maar liewe vriende, dan kom die angel, die kruis. As Jesus jou alles is, vra Jesus jou alles. Dit sê hy in Markus 8 vers 34, wie my volg, sal my kruis opneem, want hy of sy, wat hulle lewe vir my en my evangelie verloor, sal dit behou. Dietrich Bonhoeffer in sy boek oor disippelskap sê die bekende stelling: When Christ calls you, He calls you to die. Kom ek bid saam met jou. Here, U is die weg en die waarheid en die lewe. U is die ware wingerdstok en ons is die lote, ingeënt in die wingerdstok. Saam in die lied bid ons, geen groeikrag kom deur eie strewe, niks kan ek sonder U, o Heer. In U word die lewensvolheid meer. Ons wil aan U verbonde bly. Bly U, o Heer, steeds in my. Amen.